Hallo tuiskool mammas. Dis 'n nuwe kwartaal en julle het nuwe idees nodig. Moenie ophou kreatief wees nie. Moenie ophou buitekant gebruik nie en lekker bord kry teen 'n muur. Moenie altyd stuck raak voor 'n lesenaar in die huis nie wanneer dit so lieflike weer is buite nie. Onthou om woorde te gebruik wat jy kan skryf. Ons leer oor die dubbel E klank. Jy laat jou kind dit neerskryf op 'n muur met 'n bordkryt, dan vee jy een letter uit. En dan sê jy, wat 'n nuwe woord kan jy maak? Ons het die K weggevat. Wat 'n woord kan ons nou? Dan sit ons hierso 'n S. Daar verander jy week na wees met een letter. En dan is daar dalk 'n ander woordjie wat ons hier kan bysit. Ons verander die beginklankie. Wat 'n ander woord kan jy maak as jy die beginklank verander? Daar's 'n paar, mens kan miskien 'n F sit vir fees of 'n B. Wat is die nuwe woord wat gevorm word? Daar kan jou kind speel met die klankie. Die middelklankie bly dieselfde. Jy verander die begin- en eindklankies. Onthou om dit pret te hê met hierdie klankie en by te speel sodat jy nie stuck raak in die